Sny wysheid. Somtyds gebeur die beste koneksie op die mees radikaalste wyse. En jy moet net 'n stap terugstap en besef, dit was 'n godly intervention. Nou wil ek jou vertel van my venoot en mede-direkteur van Betsabed. Betsabed is 'n huis vir emosionele genesing vir vrouens. So, ja, hierdie is nog 'n shout-out vir Mart. Ek vertel 'n paar maande terug vir almal wyd en suid van die huis wat ek wil begin. En my Nobelprysvriendin, ja, dit is my tag vir haar, want as vriendinne kon Nobelpryse kry, sou sy die prys jaar op jaar gewen het. Haar man sê vir my, jy moet my baber gaan sien oor jou huis. Nou, meer random is dit kan jy nie kry nie. Rarig, 'n baber. Ek kon dit al sien in my geestesoog, hoe stap ek in daar en vertel die story van en die persoon het nie idee waarvan ek praat nie. Nee wat, spaar my daar die aarde, slik my in oomblik. Volgende keer toe ek weer by die Lauratus gaan kuier het, sien, ek spreek het nou al uit oor my vriendin, woorde het mos krag, vra haar man weer vir my, het jy al gaan praat met haar, met sy baber. Ek dink, dankie tog, dis daarom 'n girl, sjoe. En ek dink net ek klomp verskonings uit. Ek's besig. Jy weet mos, al daardie reeks gerieflike verskonings wat ons almal uiter vir iets wat ons nie eintlik lus is om te doen nie. En hy sê net, jy moet haar gaan sien. So gaan Google ek die nommer, want hy sê mos, stap net daarin. En ek is hardkoppig, ek dink ek weet weer beter. Ek gaan Google die nommer, bel haar, net bloot omdat ek uit verskonings uitgehardloop het om vir hom te sê, ek het nog nie haar gebel nie. En die oproep is magic. Dis soos Lindt sjokolade, soos die nuwe liedjie van Hillsong. Dis soos om Eat, Pray, Love vir die eerste keer te lees. Dis 'n fairy tale. En so begin 'n fantastiese vriendskap en 'n vennootskap. En gisteraand terwyl ons 'n wynkie drink uit haar blommetjies wynglase op haar stoep, in die middel van die mooiste tuin met groot boom alwyne. Ek meen regtig, blommetjies op wynglase. Hoeveel meer profeties kan jy kry? Blommetjies soos 'n sieraad vir jou hartseer volgens Jesaja 61. God sal vir jou gee beauty for your ashes. En wyn wat simbolies is vir die seëning in jou lewe. Gesels ons diep en hartsdinge. En net so terwyl ons praat, profeteer en gesels ons oor ons drome vir die huis. Besef ek, dis weer 'n stukkie van die hemel. Wat is beter as dit? Om eenvormigheid te hê. Ons deel dieselfde roeping. Dis nie net een Ester wat voor die koning gaan staan nie, maar dis twee Esters. Ons is saam in hierdie ding. Ek bid dit werklik vir elke persoon. Ek dink dit is die grootste blessing wat daar is. Om een, jou roeping te weet. En twee, boonop, iemand wat saam met jou die pad gaan stap. Wow. Ek vertel vir haar van die twee hindernisse wat ek onlangs gekry het met die huis. Dis op dieselfde dag wat my Nobelprysvriendin vir my die mooiste boodskap gestuur het om uit te stuur vir die tienerbediening. Hier is die prentjie. En Martie sê, ek glo daarin dat wanneer daar 'n probleem is in jou lewe, wees jy die oplossing. En met haar wysheid en besigheid agtergrond, gee sy vir my twee beste oplossings vir beide die probleme. So hier is my eerste advies. Praat met mense rondom jou oor jou probleme. Hulle kan vir jou advies gee sonder die emosies wat betrokke raak. Hoe meer jy met mense praat oor jou probleme, oor jou hindernisse in jou lewe, hoe vinniger sal jy antwoorde kry. Sy vertel my van haar tweede wysheidsnugget wat sy met my deel. En ek bid al vir 'n jaar lank vir 'n Melchisedek oomblik. Vir iemand wat saam met my kom praat oor die hartsdinge en wat dink soos ek dink.
en hier begin hulle name nog meer met dieselfde letter. Ken jy die story van Melchisedek? Abraham was op daardie stadium die enigste persoon wat God se stem gehoor het. Daar was nie 'n Bybel nie. Daar was nie 'n ingekerk nie. Daar was nie 'n koenboeke nie. Daar was net 'n Abraham en 'n onsigbare God. En uit die bloute, na 13 jaar van Abraham se geloof, kom koning Melchisedek en bevestig dat Melchisedek ken ook vir God. Nou weet ek, my sieninge oor geloof is ook anders. Dis radikaal. So ek bid ook vir Melchisedek. En hier vertel Mark dat sy elke dag 'n toppie kies vir haar baber en dan praat sy heeldag daaroor. Nou onlangs was dit en let op haar sin vir humor. Die Bybel sê, God het vir Adam aan die slaap gemaak, 'n rib gevat en vir Eva gemaak. Maar nêrens in die Bybel sê dat God het weer vir Adam wakker gemaak nie. So vertel sy dit vir ongeveer 90 kliënte in haar barbershop. Al julle mans is eintlik nog aan die slaap. Sela, pos. Ek sien my merk hier op YouTube is meestal vrouens, so ek weet ek gaan baie likes kry hierop. Maar haar dieper, meer strategiese boodskap is, elke dag kies sy 'n topic en sy mediteer op daardie gedagte. En ek doen dit ook. Minder verbaal is sy, maar so leer ek ook by haar. Ek sal eendag bid en vra vir godly oomblikke. En dan soek ek dit. Die volgende dag sal ek bid en vra, wys my waar wil U hê moet ek bedien vandag? En dan sien ek mense se harte oopgaan en hulle deel met my dieps hartsdinge. So my volgende advies vir jou is, wat is jou topic elke dag? Kies jy 'n topic? Mediteer jy op God se woord? Al sien jy soos Mark die komedie raak. Of al challenge jy vir God soos ek doen. Daar is nog 'n woord om haar te beskryf. En ek weet nie hoe spreek mense dit uit nie, maar gaan my bes te gee. Sanguine. Iemand wat altyd positief is. Iemand wat altyd die beste verwag in enige uitkoms. En in Micha 7 vers 7 staan daar, ons moet met verwagting uitsien na wat die Here gaan doen. En sy doen dit. Volkome. Ek stuur na ons kuiertjie vir haar 'n boodskapie. Ek is op soek na iemand wat my kan help met die YouTube video bemarkings. Sny daar al iemand by jou hare wat ons kan help daarmee. En haar antwoord is so spot on volgens Micha 7 vers 7 se belofte. Indien hy nog nie daar sny nie.